Ons gaan nou uit, ons het mos genoeg vir hierdie lewe weggekry. Ons gaan nieuws gaan party en ons gaan loop. Ons gaan eers wacht voordat hierdie kar gaan start nie. Gaan we eens aan een rond te koop, ons gaan chase op iets wat nog komt. Niemand kan ons redden, ons op zon. Gaan net waar ons wil, maak net wat ons wil. Want niemand van ons gaan hier achterbly. Moet voluit gaan, ons moet vat wat ons kan kry. Die roekeloze type, saam met die